Stilte gevul met God. 2 Tessalonisense 3 vers 16 sê: Mag die Here van vrede self te alle tye en op elke manier vir julle vrede gee. Die Here bly by julle almal. Ons praat oor stil wees by God, om by hom te ontspan, om op sy stem te wag of bloot omdat hy God is. Hierdie stilte voor hom is nie leeg, soos die doel met oosterse meditasie is nie. Nee, dis 'n atmosfeer gevul met God en sy Gees. Dis 'n heilige stilte, vol vrede en vertroue. Dit beteken nie dat ons altyd vrede beleef in ons stilte tyd nie. Dikwels sit ons daar met 'n onstuimige hart, vol frustrasies of vrese. Dikwels sukkel ons om op God te fokus of sy woord regtig in te neem. Dikwels wil ons net praat, nie ook hoor nie. Dis ook in orde. Die feit is dat ons by hom sit met ons behoeftes, en hoe langer ons sit, hoe groter sal die stilte in ons word, die rustigheid, God se vrede. Ja, stilte is die pad na vrede. Kom ons bid saam. God van vrede, help my om by U te sit totdat U heilige vrede oorgedra het in my hart in, ek rustig geword het en my geloof herwin het. Amen. Die Here seën jou.